Nou, ek praat oor keuses. Ek is een bietjie gaan oplees oor keuses en net so bietjie gaan kyk wat sê die navorsing daaroor. Weet jy dat ons maak per dag tot en met 35.000 keuses? Nou, 35.000 keuses, dit klink baie, maar dit is baie. Maar denk nou net gauw aan jou verloop van die ochend, wat jy alles moest kies. Nee, jy moest eerst kies, gaan ek opstaan. Ek meen, daar is een groot keuse, okay. En buiten dit is dit dan, okay, gaan ek nou koffie drink en gaan ek hou by my voorneme van net een suiker of twee suiker of niks suiker nie. En so word al hierdie keuses gemaakt. En kom ons sê nou, okay, 35.000 keuses, as dit nou reg is. Dit sê, jy maak 12.775.000 keuses een jaar. Ok, as jy 70 jaar oud is, ek wil nie vraag wie is 70 nie, maar kom ons hoor gauw, wie is nabij aan 70? Ja, daar so achter, daar sy, ok. Kan ek julle gauw sê, oom, Tannie, hoeveel keuses het julle al gemaakt? 894.250.000. Listen carefully, een julle klomp, ok. Een julle klomp. Nou, as ons dan vat, daar is 1440 minute in een dag. Ek weet, hierdie klink nou net al dom en stupid, maar hoor gauw net, daar is 1440 minute een dag. Kom ons maak dit dan eerder secondes, de 86.400 secondes een dag. Van die 86.400 secondes, as jy so 7 ure daarvan slaap, as jy tiener is, slaap jy baie meer, as jy op vakantie is, maar okay. As jy 7 ure daarvan slaap, kom ons trek daar die secondes af, dit is 25.200 secondes wat ons kan aftrek van die 86.000. Dit los ons met 61.200. Okay, dis nie hoofrekening nie, ek het gaan uitwerk met 'n calculator, okay. 61.200. Nou vat ons 35.000 keuses in 61.200 secondes. Is 1.75 secondes. Elke 1.75 secondes maak ons een keuse. Of het een groot is, of het een klein is, of het nou onbenullig is, of net eindelijk amper half, ek maak een keuse om nou lekker diep asem te haal, of wat ook al die geval mag wees. Ons leven bestaan uit keuses. Alles wat ons doen, is omdat ons het kies. Ek kies om vanochtend hier te wees. Ok, tieners, jylle mag nie jylle hande opsteek, maar wees vanochtend gedwing om hier te wees. Hey, miskien moet jy jou hand opsteek as jy gedwing is. Ek wil net vir jou pa en ma sê, well done. Ok, ja, nee, well done. Natuurlijk, dit is een lekker plek om te wees. En partykeer het jy net so'n bykie iemand nodig om het vir jou te kies, so dat jy kan sien hoe lekker dit is. Ok, nou, soos ek gesê het, nie alle besluit is levensveranderend nie, maar baie van hierdie 35.000 keuses wat ek en jy maak dag, het definitieve invloed op jou en my leven, en nie net dit nie, op ander mense se leven rondom ons. En baie keer die keuse wat ons maak, het invloed op die daarop volgende keuse wat ons maak. Sien julle hoe belangrik is keuses? En dis hoekom ek net gedink het, en geervaar het dat die Heilige Gees lei my in hierdie rigting om oor keuses te praat. As ons so baie keuses het, dan moet die Bybel iets kan sê daarom seker oor keuses. En hy doen. Daar is 311 verwysings in die woord van God na keuses of die konsep van keuse. Nie net die woordjie kies nie, maar keuses oor die algemeen. Mense wat het besluit, 311 daarvan. Nou, dit sê vir my, dit is redelijk belangrik, ok? En ons, julle kan ook kies om vir my te kyk. Sien, ek wees julle net gauw hoe vannacht dit is om 'n keuse te maak. Nee? Maar net so is dit dat ons het nodig dan om te gesels rondom die keuses wat ons maak. Nou, soos ek sê, nie allemaal het groot invloed nie. Maar daar is groot keuses in ons lewe. Dink nou maar aan beroepsbesluite. Dink aan verhoudingsbesluite. Finansiële besluite, geestelike besluite, familiebesluite, en as jy 'n tiener is, wat gaan ek eet besluite? Ek het hier ook net raak gelees, hulle sê dat keuses per dag wat jy moet besluit, wat jy gaan eet, is so 267 keuses 'n dag.
Maar die gaan ek hierdie eet, gaan ek dit eet wel. Dit klink eindelijk min, in vergelijking met die 35. Dit is eindelijk 0,64% van jou keuses is wat jy gaan eet. So sê hulle. Okay. As jy tiener is, is dit nie 0,64% nie, is dit net 64%. Okay. Dit is 64%. Okay. Julle kan sien ek het tieners in die huis. Okay. Maar elke keuse, alle keuses maak saak. Mind the punt, hè? All choices matter. Okay. All choices matter. Nou wat sê die woord rondom keuses en ek bid so vandag dat die Heilige Gees vandag in jou leven sal kom deponeer, want ek weet, ons allemaal het keuses wat ons maak, elke dag. Maar om keuses te maak wat God wil hê, jy moet doen. Oh, mag ons dit, man, is dis my wens vir jou vir 2022, dat al jou keuses beïnvloed sal word deur sy woord, deur die Heilige Gees en deur goeie dinge wat God oor jou dink en droom. Mag daai keuses nou, wat sê die woord daarom? En daar is, nou soos ek gesê, 311, maar ek gaan nou nie al 311 noem nie, okay? Is julle nie blij nie? Ek het gekies net om 'n paar uit te haal. Is julle blij, ek kies dit? Okay. Ek weet, iemand gaan blij wees oor my keuse. Nou die heel eerste ding is, kies wie of wat is jou prioriteit. Ek het so gesprek gehad met Daantjie, een keer onthou jy, oor prioriteit en prioriteite. Daar bestaan eintlik nie een woord soos prioriteite nie. Daar is eintlik net een prioriteit. Want sodra jy prioriteite maak, dan is het, nou is het meer as een. Okay? Maar nie te min, net gedaar gelaat. Hoor gou hierdie skrifgedeelte, dit was een kiesmoment in die woord van die Here. En hoor gou wat staan in Lukas 10 vers 41 tot 42 en hy is op die bord, jy kan daar volg. Maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Maar een ding is nodig. En Maria het die goeie deel uitgekies wat van haar nie weggeneem sal word nie. Nou dadelijk kan ons sê, maar hey, is ook nodig dat hulle moet eet. Die 0,64% onthou nou, dit is belangrik. Maar dit is so, en baie keer dink ons, okay, maar nou hoef ek nie meer te werk nie, ek moet nou net kies. Dit is nie dit wat al hier gesê word nie. Dit is nie hier wat gesê word, nou moet jy al jou tyd net Bybel lees en bid nie. Maar wat wel hier is, jy moet al jou tyd en alles wat jy doen, Christus jou prioriteit maak. En wanneer hy jou prioriteit is, of jy nou werk, of jy nou slaap, of jy nou speel, of jy nou keier, of wat ook al, dan is hy ons deel van hier die keuse, van wat jy gemaakt het. Een ding is nodig. En sy die beste uitgekies. To spend time with him. Verder wat ek sommer net uit hierdie gedeelte uit, sommer net ervaar het, wat ek met jou wil deel is, dat hier is eintlik 'n goeie les van goeie tydbesteding. Sy het ons geweet, Jesus kom. Kon sy nie daar goedkies voor die tyd afhandel nie. Dat wanneer hy dan by jou is, dat jy tyd met hom spandeer. Ja, ons allemaal het al bykie keiergaste gekry ons oor hierdie tyd. Dis baie lekkerder om saam met die gaste te keier, as heel dit om vir hulle voor te berei. Nee, maas, al die maas, nee. Okay, en Armand, sorry. Okay. Het ons gesê, hy het uit die boks uit geklim, ek wou nou net sê. Maar dit is so, dit is baie lekkerder om saam met die mense te wees en tyd saam met hulle te spandeer, as om net kos voor te berei. Of skorrelgoed te was, nee dok. So is dit. Maar as alles afgehandel was en sy het daarvan 'n punt gemaak dat toe die meester daarop daag, tyd gaan spandeer het. Wat van haar nie weggeneem sal word nie. I think so many times we are busy with all the stuff in our lives. Ons is baie keer so besig met al die dinge in ons lewe, dat ons nie by God uitkom nie. So besig selfs met die dinge van God, hoe sê die spreekwoord, dat ons nie by die God van die dinge uitkom nie. En so besig met allerhande ander, what have you's, om mense te beïndruk en mense te please en mense reg te hou en mense opgewonde te hou, dat wanneer ons tyd in sy teenwoordigheid kan spandeer, dan is dit, hey nee, maar ek moet mense gelukkig hou. Come on.
Kerk, hoor wat ek die net weer oggend vir jou kom sê, is dat die binnenkamer oomblikke wat dit net jy en God is. Dr. Tine sê dit so mooi, vrijdag aand, laas jaar, want hy het eers laas jaar laas gepreek, nogal een rikkie terug, ok, maar toe hy dit so mooi vir jou en my kom, wil opgewonde maak, dat wanneer jy tyd in die woord van God spandeer, spandeer jy tyd saam met God. Oh jylle, en ek is opgewonde daar oor, en tene, ek wil daar oor gauw getuig, rondom dit wat Doktinus kom sê, want hy kom geef vir ons die richting vir hierdie jaar, rondom tyd saam in die woord van God, net in die middel van laas jaar, vraag my vrou, wat wil jy hee vir verjaarsdag? Nee, sy soek een studiebybel, ek sê, dit is een goeie idee, ek wil ook een hee, want ek het weer net so een verlange en so een honger na die woord van God, na tyd in sy woord te spandeer, want ons weet, wanneer ons in sy woord is, is ons by God. Ek wil vir julle sê, en dokter al baie keer, dis by my baie gemakkelijk om op my foon te lees, en dis baie gemakkelijk om tyd te spandeer op my foon in die Bybel, en dit help, baie keer as ek nie nabij Bybel is nie, hier is my, en dis goed, maar as ek my foon gebruik as vir Bybelstudie, weet julle wat gebeur? Daar kom een WhatsApp deur. En as die WhatsApp deur kom, en sê, ek wonder wie is dit? Dan kyk ons. Dit klink vir my soos een Martha. Wil jy nie maar soos een Maria uitkies, wat nie van jou al weggeneem sal word? Tyd by sy voete, tyd saam met hom. So hoe spandeer jy jou tyd? Nou, tweede ding is kies wie of wat jy dien. Nou prioriteit gepraat, maar wie of wat jy dien. Wat ons doen en hoe ons dit doen, is een baie goeie aanduiding van wie ons dien. Gaan het weer sê, wat ons doen en hoe ons dit doen, is een baie goeie aanduiding van wie jy dien. Daar is jou beginsing. Jou werk, jou huwelik, jou verhoudingsmense, wat jy doen en hoe jy dit doen, is een aanduiding van wie jy dien. Sien my werk, wat ek doen, dis nou buiten my kerkwerk, my werk wat ek daar doen in die veld, by Computrak, is een uitvloeisel van die genadegawe wat God in my kom sit het om sekere dinge te doen, hierdie vermoëns wat hy vir my gegee het, soos wat ek kom leer uit die woord het, dat ons is sy maaksel, sy skepping, ons is volgemaakt met sy vermoëns, is sy uitvloeisel van hy God gegewe vermoëns, en daarom herken ek hom dat in my werk is hy die bron. En omdat hy die bron is van alles wat ek doen, en daar die uitvloeisel van daar, die genadegawes wat hy in my lewe gegee het, sien ek sy blessing op my lewe. En omdat ek daar iets sien in my lewe, begin dit die mense rondom my beïnvloed. En soos wat hulle beïnvloed word, sien hulle, maar hy herken God as die bron. Ek gaan hierdie gauw deel. Ons het een sekere target wat ek moet bereik. En dit is anders as, ja, dit is een target. Bruno is hier, ek moet mooi praat, ok? Maar ek wil vir julle sê, al die eer aan die Here, want my hele span weet, God is die voorsiener. Slaan ons om. Because he is our provider. En omdat ek dit doen wat ek doen, begin hulle allemaal praat van, God is our provider. Ek sê baie keer vir hulle, julle het gebid vir werk, nou moet julle werk. En dit is so. En God is iemand vir ons voorsien. En dit is baie keer een aanduiding van wie ons dien. Nou, kom Josua, en hy kom na die volk toe, en hy begin met hulle praat. En hy wil hulle al so bykie op een pad van herinnering vat, van wat God alles vir hulle gedoen het. Ons lees daar in Josua 24, waar hy vir hulle kom sê, onthou julle toe ons, toe God die verbond gesluit het met Abraham. Hy het een verbond met Abraham gesluit en dat julle groot nageslag gaan wees. Onthou julle toe Moses die volk uitgelei het. Toe hy die volk uitgelei het, eers die 10 pla en toe lei die volk uit en toe trek dier die Rooi See droogsvoets dier.
die voorziening in die woestijn. Onthou julle hoe hy julle gered het uit die hand van Balak, wat julle wou vloek oor julle kom uitspreken door Bileam. Onthou julle Bileamse story, okay? En hy wou vloek om, en eindelijk het hy gekom te spreken hy seën uit. Onthou julle toe julle ook selfs door die Jordaan gegaan het. Onthou julle toe die mure van Jericho geval het, toe julle om dit gestap het en julle die land van melk en honing kon inneem, dit waarvoor julle nie eens gewerk het, het julle ontvang. Onthou julle dit? Onthou julle al hierdie dinge? Dan sê in Josua 24, en nou kom hy nou op die woord. Daarom het Josua gesê, eer nou die Here en dien hom met alles binnen julle. Raak ontslaaf van die afgode wat julle voorouers in Mesopotamië en in Egypte gedien het en dien die Here. As julle nie bereid is om die Here voluit te dien nie, besluit dan. Besluit dan hier en nou wie julle wil dien. Ek wil so 'n bietjie Josafat. En ek wil vir julle kom vra. Onthou jy die dinge wat God vir jou gedoen het? Dok, onthou jy hoe die Heere jou aangeraak met die groot operasie? Oh, die Heere was goed. En die dood, onthou jy toe ons vir klein Michael gebid het? En hy is weer gezond en hy is een prachtige klein seun. Mooi kind. Onthou jy dit? Renier, waar is jy? Daar is jy. Onthou jy hoe het ons gebid vir jylle dochterkie dat jy vrou kan swanger word? Jylle het nou twee. Armand, Louise, nou jylle het jylle gebid vir jylle kind. Russell, toe jy siek was, onthou jy hoe die Heere jou aangeraak het? Bruno, onthou jy toe die Heere jou hand regheid gemaakt het? Toe die Heere jou aangeraak het op hoeveel plekke? Onthou jy, oom Johan, onthou jy toe jy hartaanval gehad het, en hoe die Heere julle deurgedraai het, en so kan ons deurgaan, en elkeen, Elmer, onthou jy hoe jy siek was, maar die Heere jou aangeraak het, onthou jy dit? Nou wil ek vir jou vraag, soos Josua, eer nou die Heere, en dien hom met alles, hier binnen jou. Raak ontslaaf van die afgode, die dinge wat nog jou tyd kom steel, van wie of wat jy dien, die dinge wat eindelijk, ja ek moet net, dien jy dalk jou bankbalans dier jou werk? Dien jy dalk jou begeertes dier jou werk? Raak ontslaaf van daar die afgode wat jylle voorouers in Mesopotamië, Egypte gedien het, en dien die Heere, as jylle nie bereid is om die Heere voluit te dien, besluit nou hier, en nou, wie jylle moet dien. Onthou jylle hierdie song, jylle moet kies, kies, jylle moet kies, kies, want die paaie is twee. Jylle moet kies, kies, jylle moet kies, kies, want die paaie is twee. Die een, lei na die hemel, en die ander na die hel. Yes, jylle moet kies. It's all or nothing. It's all or nothing. Julle, ons kan nie meer op twee gedagtes hinker nie. Inteendeel, daar so by daar die gedeelte waar Elia gebid het vir die vuur uit die hemel, kom sê hy, julle kan nie meer op hierdie twee gedagtes hinker of besluit neem nie. Kies nou wie julle wil dien. Dis seker een van die belangrikste keuses in jou leven, want dit het 'n ewigheidsimpak. Een, lei na die hemel, en dan nie na die hel. Jy kan alles vergeet, maar as jy vanochtend hier die keuse reg het in jou leven, maar dan eer ek die Heere, maar ek wil vir jou kom sê, onthou dit wat hy in jou leven kom doen het. Onthou dit. Kies ook wat werkelijk saak maak. Kies wat werkelijk saak maak. Hierdie is een bietjie, een ligter ene, maar een baie belangrike ene. Max Lucado skryf kinderboeken, en hy skryf ander boeken ook, maar ek hou van sy kinderboekreeks. Ek lees sy kinderboekreeks. Niemand lach daar oor nie, okay. Nee, maar hoekom, want ek het saam met my kinders gelees, toe hulle nog kleiner was. En daar was hierdie een story, jy is kosbaar.
En dit het gegaan oor hierdie houtmannetjies wat Eli, die skrynwerker, gemaakt het. En hy het hierdie houtmannetjies gemaakt en hulle was bekend als die Wemels. En hierdie Wemels het geblei in Wemeltown. Ek weet nie waar hulle geblei nie, okay? Maar toe hulle daar bly, wat gebeur het is dat as jy goed gedoen het of goeie talente het of mooie talente, dan het die ander Wemels gekom en hulle het vir jou sulke kleursterretjies of kolletjies op jou kom plak. En so het hulle dan geplak hierdie kolletjies of sterretjies, alles kleurvol. Maar as jy fout zou gedoen het, of nie mooi is nie, of lelike dinge gedoen het, en so meer, dan kom plak hulle sulke grys kolletjies op jou. Daar was hierdie een Wemel, sy naam was Pinkenolsie. Ja, Pinkenolsie. En Pinkenolsie was dalk nie so mooi gewees nie, en hy was maar een bietjie lomp, en het maar geval, loop en val, soos baie wat ek ken, maar nie te min, so gaan hy een, allemaal het grys kolletjies begin op Pinkenolsie plak. En Pinkenolsie was naderaan so vol grys kolletjies gewees, dat wanneer mense net voorbij omstap, hy hoef nie eers te val nie, hy hoef nie eens lelik te lyk nie, hy hoef nie eens iets verkeerd te doen nie, maar omdat hy so baie grys kolletjies het, plak hulle ook maar net een grys kolletjie op hom. Want dis hoe hulle hom sien. Eendag stap Pinkenolsie nog so in Wemelstad, en hy sien een ander Wemel, Lucia, een vrolijke dochterkie, en sy het nie een plakkerkie op haar nie, nie een kleervolle nie, nie een grijse nie, maar sy lyk so happy, so gelukkig, sy is vol vreugde, vol vrede, en sy gaan net aan en sy hart loop rond. En hy gaan na haar toe en hy sê, maar hoe kry jy hier die reg, dat jy niks plakkers op jou het nie, jy is nie goed of jy is sleg nie, hoe kry jy dit reg? Sy sê, ek sê jou wat, gaan na Eli toe en gaan hoor by hom, want ek het dit by hom gehoor. En hy besluit wel, hy gaan na Eli toe gaan, na die een wie hulle gemaakt het, en hy gaan na Eli toe, en hy gaan terug, en hy gaan na Eli toe, en hy sê, Eli, vertel net gauw vir ons, hoekom is Lucia die ene daar so wat niks plakkerkies op haar het nie? En hy sê die volgende, die plakkers plak net, as dit vir jou saak maak. Die plakkers plak net, as dit vir jou saak maak. Joch, toe ek hierdie hoor, toe dink ek so baie keer, is dit vir ons meer belangrik, wat ander mense van ons dink, sterretjies plak, mooi kleerkolletjies kom sit, so dat hulle kan sien, jy is 'n oulike Wemel. En baie keer kom mense, en hulle kom plak grijskolletjies in jou leven, en sê eindelijk, maar jy is maar eindelijk niks waard nie, jy is nie goed genoeg nie, en naderaan begin jy hier die leen glo, en weet jy, dit, hoekom ek hier wil praat, is kies wat werkelijk saak maak, sien die waarheid maak werkelijk saak, nie wat mense dink nie, want mense se opinie is nie noodwendig altyd die waarheid nie. Dis baie keer een leen wat die vijand wil gebruik, om vir jou te sê wie jy is. Maar ek wil vir julle kom sê, kom kies die waarheid. Psalm 119 vers 30 sê vir ons, ek het die weg van waarheid verkies. Kom skryf die skryver daar. Mag julle ook die weg van waarheid kies. Wat is hier die weg van waarheid? Sien, dis wanneer ons weet wie ons is in Christus. As ons by sy voete gaan sit het en gaan uitvind het wie ek is. My identiteit in Christus, dan maak het nie meer saak die applaus van die mense rondom my nie, en die mooie woorde van well done en goed gedoen, of dan maak het nie meer saak wat ander mense van my ding, as dinge nie reg geloop het nie, maar het maak saak wie ek is in Christus. Want het is in hom wat ek leef, dit is in hom wat ek beweeg, en dit is in hom wat ek is. For in him we live, move and have our being. Moenie laat die leens van anderse opinies jou kom vorm wie jy is nie. Wat maak werklik saak, is wat God oor jou dink. Wat God oor jou dink en droom. Dan, die volgende ene, is amper klaar. Jou keuse beïnvloed jou nageslag. Jou keuse beïnvloed jou nageslag.
Lees samen met Deuteronomium 30 vers 19 en 20. Ek dink is net vers 20 wat daarop is, maar ek gaan vanaf vers 19 lees. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe dat jy kan lewe en jou nageslag deur die Here jou God lief te hê. En as hy stem te luister en hom aan te hang, want dit is jou lewe en die lengte van jou dae. Dis net geweer daai lees. Kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag, deur die Heere jou God lief te hê, na sy stem te luister en hom aan te hang. Jy kan sien, soms in die hele gedeelte van Deuteronomium, hier van Deuteronomium 28, is God eindelijk bezig om vir sy mense te wys dat hy, jou keuses het nagevolge in jou leven. As jy dit doen, sal dit gebeur. As jy dat doen, gaan dat gebeur. Doen hierdie, daai gaan gebeur. Inteendeel, hier kom sê in die hele gedeelte, daar 28, 29 en 30, sê hy, hey, hier moet julle nou kies. Dis julle wat moet kies. Julle wil hê die goedheid moet met julle gebeur, maar baie keer is dit, hey, doen die regte dinge, dit sal gebeur. Dit was Sean Covey, Stephen Covey se seun, wat geskryf het in The 7 Habits of Highly Effective Teens. Hy sê, we are free to choose our paths, but we can't choose the consequences that come with them. Nagevolge gebeur. Ek dink baie keer sien ons dat slegte dinge wat met ons gebeur as 'n straf of wat ook al. Nee, dis nie 'n straf nie, dis net 'n nagevolg. As jy buite in die reën gaan speel en daar waai 'n koue wind oor jou en jy word siek, was dit as gevolg van dat iemand of God jou wil straf? Nee, jy het gekies om dit te gaan doen. Toe word jy siek. Dankie sal hierdie ene baie geniet. As jy oor jou spoedgrens ry, en jy kry 'n kaartjie, braai mense in die breinklere, hulle straf jou nie, jy sien dit as 'n straf, jy kry maar net 'n nagevolg van jou keuse. Nee, amen. Ja, ek weet ek gaan amen sê. Jy kry maar net 'n nagevolg. Is nie omdat hy 'n kaartjie gekry het, hy kry nooit kaartjies nie, hy ry in sy spoed. Ok, dok sê maar, ouch, dan. Is dit nie so nie? Inteendeel, ek onthou, toe ek as 'n kind was, my boetie was stout geweest, ek was die stout nie, so ek sal hom as 'n voorbeeld gebruik, dan het my ma altyd vir ons gesê, dat as, ja, vir hom gesê, as hy stout is, jy vra nou vir 'n pak sla, nie? So my ma het nie ons pak sla gegee, omdat sy so gevoel het nie, is omdat ons gevra het daarvoor. Hoor gou, groot waarheid hierin, groot waarheid. Dit wat baie keer met jou en my gebeur, is gevolg van ons keuses. En dit beïnvloed jou, en dit kan jou nageslag beïnvloed. Die rede dat ek vandag hier kan staan, en verklaar van die goedheid van die Here wil ek vir julle kom sê, was 'n keuse wat my pa gemaak het. Toe hy gesê het, hy gaan die Here begin dien. Ek eer die Here daarvoor. Miskien is jy nie op grond van 'n keuse van jou pa of jou ma of iemand anders nie. Jy is hier op grond van jou eie keuse, maar weet jy wat het dit begin doen? Dit het jou kinders beïnvloed. Ah, mense. You can change the destiny of your children. Jy kan dalk nou vir my sê, ja Danny, hulle raak maar partykeer keer bietjie haywire en gaan van die pad af. If you have laid the foundation, God will honor that. God will honor that. Jy het die rigting van jou kinders bepaal. Spreuke 22 vers 6, rig die kind aangaande die weg wat hy moet gaan, en wanneer hy ook oud is, sal hy nie daarvan af weggaan nie. Dalk nou. But God is true to his word. He's true to his word. Ja. Sien, ons moet kies om hom lief te hê, sy stem te luister, en hom aan te hang. Dan, hierdie is vir my, wow, ek is vir my so belangrik. Die volgende enetjie, sit hom daar vir ons op asseblief, my dogter. Ek kan dit nou sê. Okay. Jou geselskap beïnvloed jou keuse.
Jou geselskap beïnvloed jou keuse. Dit is die wie jy toelaat om deel te maken van jou besluitnemingsproces, wat baie keer die uitvloeisel van jou keuse bepaal. En die Bijbel is eigenlijk baie duidelijk daarover, dat ons hoef nie hier die las alleen te dra van groot besluit te neem in ons leven nie. Inteendeel, een goeie verwijzing daarna is Moses. Moses is bezig om die volk te lei. Sy pa Jethro kom na hom toe en hy keier met hom en hy vertel en hy hoor al hierdie dinge wat Moses doen, maar hy kan sien, Moses is moeg. Moses moet die hele tijd keuses maak. Hoor gou wat doen Jethro? Jethro gaan en hy gaan bring een offer aan God. En toe hy offer aan God gebring het, toe kom hy terug en hy kom gee goeie raad vir Moses. Het is belangrijk dat ons moet kennis neem. Hy het gaan offer vir God en toe kom hy terug met goeie raad. En hy gee die volgende raad van hom. Hy sê, Moses, daar so in Deuteronomium 1 vers 12 tot 13, hy is nie op die bord nie, maar jy kan soms net hoor. Hy sê daar so, hoe zou ik die moeilijkheid, waar Moses nou kon verklaar wat gebeur het, hy sê, hoe zou ik die moeilijkheid in die las en die rechtszake van julle alleen kan dra? Bring toch wijze en verstandige en ervaren mannen aan, volgens julle stammen, dat ik hulle als julle hoofde kan aanstel. Wijze, verstandige en ervaren mannen, bring hulle. Toe ek hierdie lees, oké, okay. As ek iemand wijs, verstandig en ervaren in my leven het, kan hy vir my goeie raad gee. Maar goeie raad is nie altyd goddelike raad nie. Want daar is eintlik 'n extra, wil ek sê, vereiste vir 'n goeie raadgever. En dit lees ons in Handelinge 6 vers 2 tot 3. Die 12 roep toe al die gelowiges by mekaar en sê vir hulle, ons as apostels behoort ons bezig te hou met die verkondiging van die woord van God, nie met die verspreiding van kos nie. Medegelowiges, kies dan 7 mans onder julle wat daarvoor bekend is, dat hulle vol van die Heilige Gees is en wysheid het. En ons sal hulle dan vir hierdie bediening aanstel. As jy goeie, goddelike raad wil hee, maak dit saak wie jy toelaat in jou geselskap van jou besluitnemingsproces. Is hulle wijs, is hulle ervare, het hulle goeie kennis, maar meer belangrijk, is hulle vol van die Heilige Gees. Ja, julle, ek sien het in ons samenleving. So baie mense is bereid om raad uit te deel, links en rechts. Maar ek wil vir julle vandag kom sê, maak seker dat die raad wat jy volg, manne en vroue is wat vol is van die Heilige Gees. Wat het Jethro gaan doen? Hy het gegaan en gaan offer by God. He needed God to give him that wisdom. Man, jy kan baie dinge uit boeken gaan leer en gaan lees en gaan volg op Google, hier die ou en daar die ou vir leierskap en vir besluitneming en al hierdie klas van dinge. But let me tell you this, if you want to have godly wisdom in your life, make sure the people that surrounding you are filled with the Holy Spirit when they give you advice. Dan sal jy, soos Moses kan sê, in Exodus 33 vers 15, Here, as jy nie self saamgaan nie, moet nie dat ons eers 'n tree hiervan af laat beweeg nie. Dit is mense wat geesvervuld is wat so sal sê. Here, as jy nie self saam met my gaan nie, moet nie dat ek eers 'n tree verder gaan, as jy nie saam met my gaan nie. Liewe gemeente, vriende, familie, hoor. Dis goed om iemand in jou lewe te hê wat saam met jou keuses maak. Maak seker hulle is geesvervuld. Hulle is een kind van God. En hulle is iemand wat Godse belange op je hart dra. Godse drome. En wat bereid is om by die Here te gaan hoor. Wat bereid is om by die Here te gaan hoor. Kom aan.
Want die Heilige Geest is immers ons leidsman, raadgever, trooster en advocaat. Ek het hierdie gauw opgetrek vir julle, om vir julle een goeie duidelike keuse te gee van iemand wat in die vlees keuses maak en iemand wat in die geest keuses maak. As ons dan toelaat dat die Heilige Geest in ons woon, help om ons hierdie keuses te maak, dan praat ons het die vrug van die geest. En dan gaan nou daar ook in. Maar kom ons kyk gewoon naar die vrug van die vlees. Hierdie is wat hulle sê, jou keuses beïnvloed. Die heel eerste enetjie daar so is, fysische voorkoms. Sal dit my goed laat lyk? Nee, baie mense bou hulle keuses op hierdie. Op, sal dit daar my goed laat lyk? Prestasie, sal ek goed doen? Besitting, sal ek behou wat ek het of meer kry daarom? Gewildheid, sal ek my vriende behou of nieuwe vriende maak? Plezier, sal dit my goed laat voel? Krag, sal ek beheer behou of meer kry? Of as status invloed het, sal mense daarom my raak sien? Hoor gou nou die vrug. O ja, ek wil net hier sê, dankie Hesmarie, well done. Het julle gesien al die gaan oor die eie ek? Wat ek sal, kan ek, oké? Okay? Kom ons kyk gou die vrug van die gees. Vrug van die gees is, liefde mos, sal ek liefde aan ander kan betoon? Daai keuse wat jy maak, sal dit liefde aan ander kan betoon? Vreugde, sal daar blydskap wees? Sal daar blydskap wees? Sal daar gemeenskaplike blydskap wees? Een gaan nie wegstap en hartseer voel nie, daai ding, oké? Okay? Vreugde, vrede, sal ek vrede met ander bewaar? Sal ek vrede met ander bewaar? Geduld, sal ek geduldig wees met ander? In hierdie keuse, sal ek geduldig wees met ander? Vriendelikheid, sal ek vriendelik wees teenoor ander? Goedheid, sal ek goed wees vir ander? Getrouheid, sal dit die waarheid wees? Sagmoedigheid, sal ek sagge aard wees teenoor ander? En selfbeheersing, sal ek selfbeheersing hê wanneer ek hierdie keuse maak? Sien hierdie alles gaan oor ander. Ek en jy het elke dag 35.000 keuses. Van hulle minder belangrik, ander baie belangrik. Ander kan 'n invloed hê op ander mense of 'n invloed hê op die volgende besluit wat jy neem. Mag jy vandag net uit hierdie woord kom hoor het. Dat kies wie of wat is jou prioriteit. Kies wie of wat jy dien. Kies wat werklik saak maak, want jou keuse beïnvloed jou nageslag. En jou geselskap beïnvloed wel jou keuse. Mag ons hierdie jaar met opgewondenheid keuses maak, maar vol van die Heilige Gees. Julle, Doktinus is baie lief om daarna te verwys. Nou hoe belangrik die Heilige Gees in ons bediening en ons menswees is. En ek glo in my hele hart dat hier die woord wat die Heilige Gees om wakker maak het in my hart en my lewe, 'n invloed in jou lewe sal maak om goeie goddelike keuses te maak in jou lewe. Kom ons bid saam. Terwyl julle hoofde net so sal, julle oë toemaak. Ek weet nie voor watter keuses jy staan vandag nie. Daar is dalk groter keuses as net die normale wat ek gaan eet keuse vandag. Dalk groot beroepskeuses, daar is dalk selfs keuse oor jou huwelik. Daar is dalk 'n verhoudingskeuse in jou lewe. Dalk is daar keuses rondom jou finansies wat jy moet maak. Of is daar keuses oor familie of vriende of wat ook al daar die groot keuse is waarvoor jy kom staan vandag. Oh, ek bid vandag vir jou dat die Heilige Gees die regte mense op jou pad sal stuur wat geesvervuld is en dat jy sal tyd saam met hom gaan spandeer, offer by hom bring om by hom te hoor in hierdie keuses wat jy maak. So baie keer maak ons korttermyn keuses en ons besef nie die langtermyn impak nie. En ek wil vir jou bid vanoggend.
En als jij voor mij kan zeggen, Daniel, bid net voor mij, steek net je hand op. Als jij zegt, bid voor mij, bid voor mij. Is oorals handen wat opgaan. En ik wil samen met jou bid. En ik ga samen die Heere vertrouwen. Dat hy vir jou wijsheid, ervaring en goedheid en Heilige Geest kracht zal geven om hierdie keuses te maken. Vader, ek kom vandag en ons wil kom bid vir elke ene wat hier sit, wat voor groot keuses staan in hulle leven. Heere, ons weet, sonder u is ons niks. Sonder u wil ons nie eens 'n tree gee as u nie saam met ons gaan nie. Daarom kom ons met de vrymoedigheid vandag en ons kom bid vir elkeen wat hulle hand opgesteek het, vir elkeen wat net hier in hulle harte kees het om te maak, Here, dat u vir met hulle sal wees, dat u vir hulle wysheid sal gee, dat u vir hulle insig sal gee, maar meer as dit, dat u die Heilige Gees, dat die Heilige Gees vaardig sal word oor hulle lewe en dat hulle sal hoor wat u woord kom sê, Vader, dat ons genoeg tyd in die woord sal spandeer om te hoor wat u plan, u doel, the purpose, wat u vir ons oor ons droom. Soos wat ons ontdek wie ons is in Christus, dat ons dit sal gaan uitleef. Here, ek sê vir u dankie, Vader, dat hieruit sal getuienis op getuienis op getuienis voortvloei van manne en vroue wat u gekies het, dat u die primêre bron van invloed in hulle lewe sal wees, deur die Heilige Gees. Ons loof u daarvoor. Amen en amen. Amen. Die Here seën julle. Baie dankie.